Annabelle en myself het vir Eden District Munisipaliteit 'n Climate Change seminar aangebied verlede jaar in Februarie. En ons het besluit om regtig 'n produk op die mark te bring, omdat ons beide 'n groot liefde vir arts en crafts het. 'n Produk op die mark te bring wat, as ek 'n Engelse woord, functional art is, functional use kan hê. Ons het so baie produkte wat mense recycle, maar wat mense regtig kan gebruik nie. So ons het by Michelle Jenkins, 'n vrou wat ons op 'n mark ontmoet het, het ons gesien wat van hierdie borrels het, en sy het vir ons gesê hoe en wat, waar kan ons begin en so die fabriek begin. En wat maak julle as? Wel, ons maak, soos jy gesien het, wijnglase met besondere voetstukke. Ons maak waterglase. Ons maak glase wat jy kan gebruik vir algemene gebruik, het sy of dit milkshakes is, het sy of dit koeldrank is. Dan kan jy ook die glase aanwend vir kershouers. Jy kan dit aanwend om potplante of vetplante in te plant. So ja, die gedagte is om regtig vir mense daar buite te sê, glas het meer as een doel as om net wijn uit om te drink of water. En dit is nie net 'n glas wat jy maak, dit is bottels wat jy herwin. Ek dink as ons moet sê wat ons maak, dan maak ons dit dan, we create an experience. Dit is eintlik wat ons doen. Op die einde van die dag, as jy iets vas in jou hand en jy onder jy in water die borrel gedraai, waar kom hy vandaan? Dit is regtig wat die lekker daarvan is. En kan jy ons deur die proses loop? Wat basies gebeur is, as jy op mes kyk, maar wat is die demand daar buite, spesifiek wat jou kliënte wil hê, wat is spesifieke bottel hulle wil hê, dan is hier 'n plek in George wat ons contact bottle exchange. Mense wat op die straat leef gaan verkoop bottels daar, en ons koop hierdie bottels by hulle, so dit is 'n nice om weer terug te sit van die gemeenskap op 'n ander manier. Dan is die proses basies, die bottels word gewas met die hand, labels word afgehaal, wat baie keer baie moeilik is. Die bottels gaan deur twee snyprosesse. Hulle word geskuur. Die skuurproses is nogal tamelijk lang. Dit is eerst met een machine en dan word hulle met die hand geskuur en met waterskuurpapier afgewerk. So baie keer as mense wonder hoekom jy vir 'n herwinbare product meer betaal op die einde van die dag, omdat daar soveel werk in is om het te herwin. Die feit dat jy amper jou product gratis kry, beteken nie dat jou product baie goedkoop daar buite is. Om die proses te doen is vir haar nogal baie hande werk en baie tyd. Goed, gewoonlik smelt hulle die onderkant van 'n bottel vir 'n voetstuk. Met ons marknavorsing het ons gevind dat dit nie regtig die weg is of die wy is om te gaan nie, omdat dit nie die elegante gevoel het wat 'n mens regtig wil hê wanneer jy 'n glas in jou hand vas en vooral as jy 'n wynglas vas het. Ons het op mevrou Nysna afgekom wat ons die voetstukke maak, so ons kan regtig sê ons produk is Proudly Garden Root. Wat basies gebeur is, dis twee stukke glas wat sy verf, die onderste glas sit die boonste stuk glas op en bak om in die oond. Wanneer die glas klaar geskuur is, het ons 'n speciale UV light wat ons gebruik. Ons sit gom hier aan, ons sit die glas daarop en dan staan hy onder die UV-light vir 'n spesifieke periode. Mimi, wat werkskeping betref, jy het iets gesê van 20.000 mense. Dis reg, as elke persoon in Suid-Afrika een glas per jaar koop, kan 20.000 werksgeleenthede geskep word deur hierdie projek. En dis regtig net ongelooflik, want dis die een kant daarvan. Die ander kant daarvan is dat ons werklik waar die produk, alhoewel ons partners in die fabriek, ons is so 4-5 mense. Maar wat ons ook doen is, ons snij die borrels deur en ons vat dit na schools, villages of mense in klein gemeenskappe toe. En ons betaal hulle per glas wat suksesvol afgestuur is. Ons wys vir hulle hoe om dit te doen, ons gee vir hulle die skeerpapier en die glas. 'N wonderlike projek het sy vir bejaardes wat 'n bydrae kan maak, of 'n gestremdes wat nie regtig mobiel is nie. So ja, is op so 'n manier. En wat ons ook vir mense sê, as jy kan vat die glas en verkoop hom daar buite en gee net vir ons die bedrag wat ons ooreengekom het, wat regtig baie minimale klein is. Want dit is iets wat hulle weer in hulle gemeenskappe kan inbring. En waar kan 'n mens hierdie produkte kry? Wel, op die stadium is ons besig om die webblad klaar te maak, dat die mense direk van die webblad af kan bestel. Ons kyk na restaurante in George, kan jy kyk by House of Flavor of by Vetjus, maar die mense kan op die stadium vir ons kontak by die fabriek. Kan mense die fabriek kom besoek? Hulle kan die fabriek enige tyd besoek. Ons het ook al skoolgroepe hier gehad wat ons gewys het hoe en wat om te doen rondom die bottels, die produk. Daar's baie tans is daar programme in skole wat harte wat baie recreational en herwinbare produkte is.